Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek glo en vertrou julle het 'n wonderlike dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ons bid saam. Vader, baie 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 dankie vir hierdie dag wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie baie dankie vir al die seëninge wat ons ontvang het. Liewe Here, baie dankie dat U vir ons vul met wysheid en insig om alles wat in hierdie dag voorgelê het, liewe Here, te kan vat en mee werk. Vader, baie dankie vir u genade wat op ons is. Liewe Here, dankie vir u goedheid en guns waarvan ons kan getuig. En dankie, Here, vir al die voorsiening uit u liefdevolle hand. Here, ek bid vir my boetie en sisse wat nou kan gaan slaap. Liewe Here, ofwel nie nou dadelik gaan slaap nie, maar wat vanaand kan gaan slaap. Ja, kom ek bid so. My boetie en sisse wat vanaand kan gaan slaap. Ek bid, Here, dat elke een van hulle goeie rus sal inkry. Vader, ek bid vir 'n soete nagrus vir my boetie en sissa. Ek bid, Here, dat hulle sal kalmte ervaar wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. En Here, mag hulle so 'n vrede ervaar wanneer hulle slaap, dat selfs hulle drome vol vrede sal wees. Ek bid vir my boetie en sissa wat vanaand werk, Here. Ek bid dat U vir hulle sal vul met krag en met wysheid. Ek bid dat hulle versterk sal wees, goeie moed sal hê en hulle werk met oorgawe te sal doen in Jesus naam. Ek bid en ek sê dankie vir dit wat hulle opoffer om te kan werk, 'n verskil te kan maak en 'n diens te kan lewer. Beskerm asseblief hulle geliefdes by die huis in Jesus naam. Vader, dan wil ek weer vir Suid-Afrika kom bid vanaand. Ek bid, Here. En ek vra, liewe Here, waar daar soveel armoede is, waar daar soveel werkloosheid is. Here, ek bid in Jesus naam vir geleenthede om geskep te word vir werk. Vir geleenthede waar hierdie armoede tot op 'n einde kan kom. Want ons weet, Here, as gevolg van armoede lei dit na misdaad. Here, net U alleen kan iets daaraan doen. Liewe Here, vul die regte mense met die wysheid en die insig om, liewe Here, te kan 'n oplossing vind onder leiding van die Heilige Gees. Liewe Here, sodat daar regtig iets omgedraai kan word in hierdie onnodige armoede en werkloosheid. Asseblief, Here Jesus. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa vanaand. En ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Dit is my gebed in die kosbare naam van Jesus Christus. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir ons. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.